Goeiemôre vriende en baie welkom by ons oordeenkings op hierdie maandagoggend. Ja, onthou dat ons môre geloftediens het in Wenen. Môreoggend 9:00, is almal baie welkom. Geliefdes, ek het nou 'n sensitiwiteit oor iets wat ek tog met julle wil deel. Ek voel nogal sterk daaroor. Moenie iets oor geloftedag op jou status sit of op jou Facebook of waar ook al, as jy nie eers die moeite doen om 'n diens daai dag te gaan bywoon nie. Want dan is jy vals. Dan is jy regtig vals. Dan beteken dit vir jou niks nie. Dis net my opinie. Maar kom ons gaan aan na Johannes toe. Johannes 8 vanaf vers 22. Die Jode het toe gesê, hy gaan homself tog nie doodmaak nie, omdat hy sê, waarin ek gaan, kan julle nie kom nie. Hy het vir hulle gesê, julle is van hier benede, ek is van daarbo. Julle is van hierdie wêreld, ek is nie van hierdie wêreld nie. Geliefdes, in hierdie twee verse som Johannes eintlik die hele misverstand oor Jesus op. Johannes wil dit baie duidelik maak. Ons kan nie met ons aardse gedagtes en aardse beperkte denke en ons vaskyk in aardse goed vir Jesus verstaan nie. Die enigste manier hoe ek kan verstaan, is dit wat Jesus gesê het vir Nikodemus. U onthou dit, né? Dat jy weergebore moet word, dat God jou moet nuut maak. Daarmee verander hy ook jou verstand. Die Heilige Gees kom werk ook in ons denke, sodat ek verstaan wie Jesus is. Van hierdie kant, van die aardse kant, gaan dit nooit sin maak nie. Dit is 'n hemelse waarheid. Jesus is nie van hierdie wêreld nie. En daarom sal hierdie wêreld dit nie verstaan nie. Amen. Here almagtige God, baie dankie dat ons U naam mag aanroep. En ja Here, daarom kom bely ons dat ons U nodig het. En ja Here, ons bid dat ons sal verstaan, geestelik sal verstaan wat U sê. In die naam van ons Here Jesus Christus. Amen. Vriende, mag jy 'n baie mooi en 'n baie geseënde dag hê. Totsiens.